Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings, baie vroeg op hierdie maandagoggend. Ons gaan voort met Jeremia 2, hoor wat sê vers 6. Hulle het nie gevra, waar is die Here wat ons uit Egipte land laat optrek het? Hy het ons deur die woestyn gelei, deur 'n droë wêreld vol slote, deur 'n dor land vol doodsgevaar, deur 'n land waardeur niemand trek en waarin geen mens woon nie. Vriende, die oerbelydenis van die Israeliete is dat maar die Here ons God het ons met groot mag uit Egipte uit bevry. En nou sê die Here, die probleem is sy volk het dit vergeet. Hulle het vergeet. Hulle het vergeet dat dit hy is wat hulle uit Egipte gelei het. Hulle het dit vergeet dat dit hy is wat hulle in die woestyn ingevat het, daar in 'n plek waar geen mens dit eintlik kan maak nie. Daar waar niemand kan oorleef nie, daar praat van 'n dor land, 'n droë. Ek en jy gaan dit nie maak in die woestyn nie. Maar daar het God vir hulle 40 jaar lank gelei en versorg. En Here sê hulle het dit vergeet. Hulle vra nie, waar is die Here wat dit gedoen het nie. Nee, hulle gaan vra na ander afgode en soek op ander plekke op, in plaas van om by die Heer wat hulle so gelei het, te gaan opvra. Vriende, die Bybel is vol daarvan dat die Here is 'n jaloerse God. Hy soek al ons vertroue, dat ons op hom sal staat, maar op hom sal vertrou. Vermag ons dit doen vandag. Amen. Here Almagtige God, baie dankie dat ons u naam mag aanroep en vir u mag ken. En ja Here, ons bely ook dat ons vir u nodig het. Daarom bid ons vir vandag. Ja, en ek bid ook dat u met my mag wees. En met almal wat vandag iewers in 'n hospitaal sal wees en iewers u nodig het. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ja, vriende, ek is bevoorreg dat ek by mense in Mooi Rivier kon slaap. Baie dankie vir ongelooflike gasvryheid. En nou is ons op pad hospitaal toe. So, hopelik môre hierdie tyd is my skouer reggemaak. Baie dankie vir almal se mooi wense, dankie vir almal se voorbidding. Ek waardeer dit regtig baie opreg. Mag het goed gaan met u. Tot ziens.